Onze Vader wat in die hemel is, baie dankie, Heere, vir nog een dag in ons levens. Dankie dat ons ook die woord kan neem en saam kan studeer. Nog een geleentheid vir ons om te vragen wat sê die Bijbel en net die Bijbel. Help ons vandag op een besondere wijze, ons vraag dit in Jezus' naam. Amen. Vrienden, baie welkom terug bij ons lesingreeks. Geef mij die Bijbel, net die Bijbel. Ik hoop dat ons tot hiertoe getrouw geblei het aan ons thema en dat ons nie menselijke speculatie ingebring het nie. Dat ons die woord gevat het en probeer soek het wat die woord vir ons sê oor een bepaalde onderwerp. Nou, vandagse onderwerp is getitel Miljoene deur een versinsel mislei. Vreemde onderwerp, klinkt dit, ne? Nou, waaroor gaan dit? Wat is een versinsel? Nou, wanneer een versinsel in omloop is, dan word het baie makkelijk as die waarheid aanvaar. Een goeie voorbeeld hiervan is die spinnekop. Om en by die jaar 350 voor Christus het die groot Griekse filosoof Aristoteles het die spinnekop as sespotig geklassificeer. En vir die volgende 2000 jaar het allemaal geglo dat die spinnekop ses pote het. Niemand het gedoen, die moeite gedoen om self een spinnekop sy pote te tel nie. Wie zou in elk geval nou met die groot man Aristoteles wou stry of hom wil bevraagteken? Nou wel, die bioloog en natuurkundige Lamarck het gekom en hy het pote van die spinnekop getel en raai wat, hy het vastgestel dat die spinnekop het 8 pote. Hy het een versinsel wat eeuwenlang as die waarheid verkondig is, die nek ingeslaan net omdat hy die moeite gedoen het om te tel. Kan het moontlik wees dat een godsdienstige versinsel die christelike kerk binnengesleep het? En dat ons hier met iets veel belangriker te doen het as een sespotige of een achtpotige spinnekop. Miljoene mense aanbid vandag op die eerste dag van die week en hulle glo vast dat dit die Bybelse Sabbat is. Nou, u woon hierdie reeks by omdat u graag die waarheid wil weet. Jy wil weet wat sê die Bybel. Nie wat sê geestelike leiers of wat sê sekere kerke nie. Jy wil weet wat sê God. Die probleem is dat as jy daai vraag vra, wat sê die Bybel, wat sê God, dan is hierdie saak eintlik glashelder. Eksodus 20 vers 8 en 9, gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbeid en al jou werk doen, maar die 7e dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen. So dis wat die Bybel sê. En dan kom die Heere later in die geskiedenis ook deur sy profete en hy sê in Esegiel 20 vers 12, daarby het ek ook my Sabbat aan hulle gegee om 'n teken te wees tussen my en hulle, sodat hulle kan weet dat dit ek die Heere is wat hulle heilig. En dan in vers 20, en heilig my Sabbate en hulle sal het teken wees tussen my en julle, dat julle kan weet dat ek die Heere julle God is. Wat sê die Heere? Hy sê, as julle wil weet wat die teken is tussen my en my kinders op die aarde, hier sê, hier is die teken.
Nou, van die begin af, tot die einde toe sê die Bijbel, dat God die Sabbatdag ingestel het, dat die Sabbatdag die zevende dag van die week is, en nergens in hier die Bijbel, toon God aan dat hierdie dag van aanbidding en rust verander het nie. Hierdie teken tussen hom en sy volk nie. Om die waarheid te sê, nadat hy sy gebooie gegee het, het hy deur Moses met hulle gepraat en vir hulle gesê in Deuteronomium 4 vers 2, julle mag by die woord wat ek julle beveel niks bijvoeg nie. En julle mag daar niks van wegneem nie. Sodat julle die gebooie van die Here, julle God mag onderhou wat ek julle beveel. En toe kom Jesus en hy is net so vast beslote met betrekking tot hierdie gebooie. Hoor wat sê hy, Matteus 5 vers 17. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. En dan sê hy, want voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde voorbij gaan, sal nie een jota of een titelkie van die wet ooit voorbij gaan, totdat alles gebeur het nie. En dan hierdie, eintlik skrikwekkende vers, elkeen dus, wat een van die minste van die gebooie breek, en die mense so leer. En die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemel. Nou wie is dit wat nou hier praat? Jesus. Wie is hy? Kolossense 1 vers 16, want in hom is alle dinge geskapen, wat in die hemel en op die aarde is. Alle dinge is deur hom en tot hom geskapen. Hebreërs 1 vers 1. Nadat God baie keer en op baie maniere in die oudheid gespreek het oor die vaders, deur die profete, het hy in die laaste dae tot ons gespreek deur die Seun, wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Johannes 1 vers 3. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Dis hier die Jesus. En daarom sê hy, daarom, Matteus 2 vers 28, daarom is die Seun van die mens, Here, ook van die Sabbat. En toe het Jesus gekom en hy het sy eie voorbeeld vir ons gegee. Lukas 4 vers 16. Toe kom hy in Nazaret waar hy opgevoed was en soos hy gewoond was, gaan hy op die Sabbatdag in die sinagoge en staan op en lees. En Jesus het nie net self die Sabbat gehou nie, hy het ook sy disciples gevra dat hulle die dag tot ver in die toekomst sal heilig. Onthou hy, toe ons daar by die tekens van die wederkomst was, en Jesus voorspel het dat Jerusalem verwoes gaan word, en hy vir hulle gesê het, wanneer die stad omsingel word, dan is dit die teken vir julle om te vlug, julle wat my kinders is, en die dag as julle moet vlug, bid, dat julle vlug nie in die winter of op die Sabbat mag plaasvind nie. Nou, wanneer is Jerusalem verwoes? 70 na Christus. So wat sê Jesus hier? Hy sê, oor 40 jaar hierna, nadat ek reeds opgevaar het hemel toe, sal die Sabbat nog daar wees. Nou, wat er dag is die Sabbat? Nou al het ons net die Bijbel gehad as ons verwysing, is het eindelijk redelijk duidelik. Die Bijbel kom en die Bijbel sê vir ons,
in Lukas 23:54, en dit was die dag van die voorbereiding, en die Sabbat wou aanbreek. Nou, hulle het die dag van voorbereiding genoem, die voorbereiding vir die volgende dag, namelijk die Sabbat. En die vrouwe wat saam met hom van Galilea gekom het, het ook gevolg en die graf gesien en hoe sy lichaam neergelê was. Daarop, sê Lukas 23:56, daarop het hulle teruggegaan in die speserye en salf berei en op die Sabbat gerus volgens die gebod. En baie vroeg in die morgen, op die eerste dag van die week, het hulle en ander saam met hulle by die graf gekom en die speserye gebring wat deur hulle toeberei is. Nou, die eerste dag van die week, watter dag is die dag voor die eerste dag van die week? Dit moet die 7e dag wees. En die dag voor dit is dan die 6e dag. Nou, in ons taal, in die nieuwe Afrikaanse vertaling het om sommer direct vertaal, Lukas 23:54, dit was vrijdag, die dag van voorbereiding. Dit was vrijdag en die Sabbat het al begin aanbreek. Daarna het hulle huis toe gegaan en reukolie en salf reg gemaak. Op die Sabbatdag het hulle gerus soos die gebod bepaal. En dan Lukas 24:1, die Sondagmore, baie vroeg, het die vrouwe na die graf toe gegaan met die reukolie wat hulle reg gemaak het. So wat sê die Bybel vir ons? Wat het gebeur? Vrydag word Jesus gekruisig. Saterdag, Sabbat, rus Jesus in die graf. Sondag staan Jesus uit die graf uit op. En dan lees ons die geschiedenis van die vroege kerk hier in Handelinge. En dan kom ons achter dat die vroege kerk en die apostels het nog steeds die Sabbat gehou. Handelinge 13:14. En hulle het op die Sabbatdag in die sinagoge gegaan en gaan sit. Vers 42. En toe die Jode uit die sinagoge gaan, het die heidene versoek dat daar die woorde op die volgende Sabbat tot hulle gespreek word. En op die volgende Sabbat het byna die hele stad saamgekom om die woord van God te hoor. As jy gaan tel, is het omtrent 84 keer wat jy lees dat hulle die Sabbat gehou het in die vroeë kerk. Dit was ook Paulus' gewoonte om elke Sabbat te gaan. Handelinge 18:4, en hy het elke Sabbat in die sinagoge gespreek en die Jode sowel as Grieke oortuig. Nergens in die Bybel vind een mens enige verwysing na Christus of sy disciples wat hier die aanbiddingsdag verander het nie. Inteendeel, ek weet nie of daar iets is wat u graag, baie graag in die lewe wil hê nie, maar jy kan dit nie bekom nie, of jy kan dit miskien nie bekostig nie. Dan wil ek eintlik nou vir u sê, weet u wat, ek sal alles in my vermoë doen. Alles binnen my vermoë doen om daai spesifieke, spesiale ding vir jou te kry. Al kost dit my wat. As jy vir my net een teksvers, net een, kan gee in die Bybel, wat sê dat ons die Sondag moet heilig, wat sê dat God die Sondag een kant gesit het, dat God gesê het, die Sondag is die dag waarop julle my moet aanbid. Net een teksvers. Nou,
Hoekom kan ek nou so arrogant hier staan en dit sê? Wel, lieve vrienden, omdat die werk eindelijk reeds klaar gedoen is. Kom ons lees een bykie. Wat sê die kerke van die wereld? Hier is die Presbyteriaanse kerk. Wie sal dat? Wel, dat is eindelijk maar die Engelse weergawe van die NG kerk of ons ander traditionele Afrikaanse kerke. The Christian Sabbath, Sunday, is not in the scriptures and was not by the primitive church called the Sabbath. Wat sê die Baptiste? There was and is a command to keep holy the Sabbath, but that Sabbath was not Sunday. En die Methodiste, it is true there is no positive command for keeping holy the first day of the week. Wat sê die Lutherane? The observance of the Lord's Day, Sunday, is founded not on any command of God, but on the authority of the church. Vreemd is het niet. Die Congregationalisten. It is clear that however rigidly or devoutly we may spend Sunday, we are not keeping the Sabbath. Wat sê hulle? Hulle sê, dit maak nie saak hoe heilig jy die Sondag hou nie. Of hoe toegewijd jy die Sondag hou nie. Jy is nie bezig om die Sabbat te hou nie. There is not a single sentence in the New Testament to suggest that we incur any penalty by violating the supposed sanctity of the Sunday. Dit snaaks, hè? En dan kom die Rooms-Katholieke en die weet, hulle kom staan recht voor jou en as hulle vir jou luister, dis wat ons doen. As jy saam met ons wil gaan, jy welkom, maar ons gaan nie saam met jou nie. En dis hoe dit werk. The Sabbath was Saturday, not Sunday. The church altered the observance of the Sabbath to the observance of Sunday. Hoor wat sê hulle nou? Protestants must be rather puzzled by keeping of Sunday when God distinctly said keep holy the Sabbath day. The word Sunday does not come anywhere in the Bible, so without knowing it they are obeying the authority of the Catholic Church. Nog een, you may read the Bible from Genesis to Revelation. So, daar is my uitdaging, of my versoek net nou aan julle. Eindelijk voorbij. You may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Redelijke rechtheid, is het niet. If the Bible is the only guide for the Christian, then the Seventh-day Adventist is right observing the Saturday. But since Saturday, not Sunday, is specified in the Bible, hoor nou wat sê hulle, isn't it curious that non-Catholics who profess to take their religion directly from the Bible and not the church, observe Sunday instead of Saturday. Wat sê hulle? Hulle sê, is het nie vreemd nie? Is het nie vreemd dat nie katholieke sê, hulle neem hulle geloof en hulle godsdienst uit die Bijbel uit. En dan hou hulle Sondag. Hulle sê, hoe werk dit? Hoe is het moontlik dat jy sê, ek glo in die Bijbel en net die Bijbel, en jy hou die Sondag? Church of England, wie sal hulle? Die Anglikaanse kerk. Many people think that Sunday is the Sabbath. But neither in the New Testament nor in the early church is there anything to suggest that we have any right to transfer the observance of the seventh day of the week to the first.
The Sabbath was and is Saturday and not Sunday. And if it were binding on us, then we should observe it on that day and on no other. Church of England. Wat sê die NG Kerk? Het is nogal opmerkelijk dat die kampvechters vir die volwassen doop nie diezelfde vereistes vir een specifieke Bijbeltekst stel as dit by die viering van Sondag kom nie. Feitelijk alle christelike kerke vier Sondag as die dag van die Here in plaas van die Sabbat, alhoewel ons geen Bijbeltekst het wat so opdrag het. Ha? Wat gaan aan? Hoe werk dit? Vraagie. The reason we observe the first day instead of the seventh is based on no positive command. One will search the scriptures in vain for authority for changing from the seventh day to the first. Nou, hoe is het dan nou dat die Sondag die dag van aanbidding geword het? Mensen is in die geschiedenis dat hier in die tweede, derde eeuw het daar een compromis plaasgevind tussen die Romeinse regering en die christenen wat in daar die rijk was. Nou die heidene in die Romeinse rijk was vir baie lang son aanbidders en hulle die sondag gevier as die dag van die son. En van die Romeinse keizers het so ver gegaan om hulle self as songode te verklaar en te verwacht dat hulle onderdane hulle dan sal aanbid. En vir een tyd, baie lang tyd, is Sondag gevier eintlik nie as 'n heilige dag nie, maar as 'n vakansiedag. En later het hulle dit as 'n heilige dag begin vier en toe keizer Constantijn homself tot die Christendom bekeer, het hy besluit om allemaal onder een dak in te bring. En hy was die man wat die eerste burgerlijke Sondagwet geproklameer het, op 7 Maart 321 na Christus. Nou, die feitelikheid daarvan kan nie nagaan in die encyclopedie van Britannië, wat sê, dit was Constantijn die Grote, die Amerikaanse encyclopedie, wat vir jou sê wat er datum dit was, 321, Constantijn die Grote, die Chambers encyclopedie, wat diezelfde sê. Nou die volgende stap was om Sondag onderhouding, een integrale deel van die geloof van die Christendom te maak. En dit is net daarna, hierdie is 321 na Christus. Net omtrent 3 daarna het die concilie van Laodicea by mekaar gekom. En luister wat daar gebeur het. In the year 325, dit is dan nou 4 na die burgerlijke wet, Sylvester, the Bishop of Rome, changed the title of the first day, calling it the Lord's Day. Jy sal ook hoor, as die paus praat van die Sondag, dan praat hy van the Lord's Day. The Lord's Day. En hier is die wet, wat toe in die kerk wet gemaakt is. Christians shall not Judaize. Met ander woorde, Christene sal nie soos Jode gedra nie. And keep the Sabbath nie. And be idle on Saturday, but shall work on that day. But the Lord's day, they shall especially honor. And as being Christians, shall, if possible, do no work on that day. Nou moet ons weet dat baie het nie Bybels gehad nie, was nie beskikbaar nie, leerstellinge is
oorgedra en Paus Gregorius het nadat Luther gekom het, noem hy hulle wat nog aanhou om die Sabbat te vier, nadat die kerk die wet ingebring het, dat hulle dit nie sal doen nie. In die 6de eeuw kom Paus Gregorius en hy sê, as prophets of Antichrist, those who maintain that work ought not to be done on seventh day, on the seventh day. Want die sien van die Christene het voortgegaan, en hulle het nie hier die wet gehoorzaam nie. En hulle het uiteindelik, het hulle teen hom vastgeloop, teen Paus Gregorius. Maar jy sien, Bybels was nie beskikbaar nie, leerstellinge is mondeling oorgedra, daar kon naderhand nie meer een onderscheid getref word tussen wat sê die skrif en wat sê die traditie van die kerk nie. En eeuwe het voorbij gegaan, die donker eeuwe, totdat die protestantse hervorming gekom het en baie van die rituele en tradities bevraagteken het. En uiteindelik het Luther daar gaan staan en gesê, so help my God, hier staan ek, I can do no other, here I stand, I cannot do no other, God help me. Ek kan nie voortgaan met hierdie traditie nie. Dis in strijd met wat die skrif vir my sê. En natuurlijk is hulle vervolg, hulle is op die brandstapel gesit, Johannes Hus, Jerome, moes boet vir hulle geloof, en hulle is verbrand. En so het die skrif eintlik van geslag tot geslag oorgegaan en nooit bevraagteken. Nooit bevraagteken of het een feit of een versinsel is nie. Jy sien, baie mense aanvaar dinge sonder om dit te bevraagteken. Een goeie voorbeeld daarvan is dat die daar in die middeleeuwe in die tradities het het so verval dat niemand eintlik geweet het wat is waar en wat is nie waar nie. Copernicus het gekom en een traditie wat gesê het dat allemaal het geglo vir eeuwe lang dat die aarde eintlik die middelpunt van die hele al is en dat die son en al die ander planete en sterre eintlik om die aarde draai. Toe kom Copernicus, die vrye denker, en hy sê nee, dit werk nie so nie. Die aarde is nie die middelpunt van die heelal nie, die aarde draai om die son. En wat wou hulle toe met hom doen? Hulle wou hom verbrand. Want hulle het gesê, jy kan nie God se hemele verander nie. Nou Copernicus het nie God se hemele probeer verander nie. Hy het slegs 'n ou traditie, wat geen wetenskapelike grond gehad het nie, het hy bevraagteken. So Copernicus het eintlik die waarheid ontbloot dat om iets vir 'n lang tyd te glo, dit nie noodwendig waar maak nie. Jy hoor wat ek sê. Die feit dat iets vir baie jare en vir 'n baie lang tyd geglo word, maak daai ding nie noodwendig waar nie. Ons het dit by die spinnekop gesien. Jy kan opreg wees en verkeerd wees. Nou, Luther het gekom en daar gestaan, en toe kom hulle en hulle belê die konsilie van Trent, 1545 tot 1562. 17 jaar lang, een agenda punt, die vernietiging van protestantisme. En hulle moet hierdie vraag beantwoord. Wat het die meeste gesag? Is dit die Bybel, of is dit die traditie van die kerk? 17 jaar lang. Luister wat sê die noodtiele van daardie synode. Finally, at the last opening
On the 18th of January 1562, 17 jaar daarna, all hesitation was set aside. The Archbishop of Reggio made a speech in which he openly declared that tradition stood above scripture. En daar het hy dit. En tot vandaag toe is dit nog wat hulle glo. Nou, my liewe broer en suster, wat sê die Bybel? Wat sê Jesus? Matteus 15 vers 3, maar hy antwoord en sê vir hulle, waarom oortree julle ook die gebod van God terwille van julle oorlewering? Terwille van julle traditie. Hoekom oortree julle die gebod van God, omdat my opa en my oma allemaal so gemaakt het? Terwille van my traditie. Maar te vergeef vereer hulle my door leringe te leer wat gebooie van mense is. So as jy mooi daarover dink, lieve vriend, vriendin, hierdie is eintlik nie 'n kwestie van dae of getalle nie. Hierdie is eintlik 'n kwestie van wie die meester is. Wie is jou meester? Hierdie is eintlik 'n saak van gehoorsaamheid aan Christus. Kom ons kyk net vinnig ook na 'n paar moderne uitsprake. Hier in die encyclopedie. Hier staan, it was the Catholic Church that decided Sunday should be the day of worship for Christians in honor of the resurrection. Jy sien, dit is ook wat ek nog my hele leven lang geglo het. Hoekom hou ek Sondag? Want ek herdenk die opstanding van Jesus Christus. En so het ek vir baie jare in my lewe ook geglo. Sondag is eintlik die Sabbat, want ons herdenk die opstanding van Jesus. Ek het nie geweet dat daar 'n ander gedenkteken vir die opstanding is nie. En dat het nie 'n dag is nie. Hier is een baie sterk uitspraak. Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible, and this transference of Sabbath observance is proof of that fact. Sondag is ons merkteken. Sondag is die teken van ons gesag. Wat het God gesê? Wat is sy teken? Wat is sy teken? Die teken tussen hom en sy volk? Die Sabbat. Wat sê die Rooms-Katolieke Kerk? Sondag is ons teken. Dis die teken van ons gesag. The Sabbath was changed from Saturday to Sunday, not from any directions noted in the scriptures, but from the church's sense of its own power. His father Seeger skryf 'n boek, Plain Talk About the Protestantism Today. Die onderhouding van die Sondag deur protestante is 'n eerbetoning ten spyte van hulle self aan die gesag van die katolieke kerk. Protestants accept Sunday rather than Saturday as the day for public worship, after the Catholic Church made the change, but the Protestant mind, hoor wat sê hulle, but the Protestant mind does not seem to realize that in observing the Sunday, they are accepting the authority of the spokesman of the church, the Pope. So hulle is baie regheid, baie eerlik, baie direk. If Protestants would follow the Bible, they should worship God on Sabbath day.
Wat het Daniel gesê? Die profetie in Daniel 7, hy sal probeer om tye en wet te verander. Het hy dit gedoen? Hier is die katechismus van die katholieke kerk. Nou het ook so'n katechismus, ons in ons Afrikaanse kerke het ook een katechisasieboek, is eindelijk maar diezelfde ding. Hier is die wet wat hulle in daar die katechismus het. Die eerste gebod, thou shalt have no other gods before me. Tweede en, thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain. Die derde en, remember the Sabbath day to keep it holy. Is dat iets fout? Wat is fout? Wat sê die tweede gebod? Sê die tweede gebod, jy mag nie die naam van die Heere jou God eindelijk gebruik nie, was dit eindelijk die derde gebod? Wat sê die tweede gebod? Jy mag vir jou geen gesneden beeld of enige gelijkenis maak van wat bo in die hemel is of onder op die aarde is nie. Jy mag jou nie voor hulle nie neerbuig nie, jy mag hulle nie dien nie, want ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte land, uit die slawehuis uitgelei het, tot in die derde en die vierde geslag. Ons ken daai, ons sê hom hardop in die kerk op. Waar is die tweede gebod? Hy is weg. Hoekom? Want hy, dit pas hulle nie. Dit pas hulle nie. Hulle maak beelde en hulle buig voor die beelde en hulle aanbid die beelde. So, haal die tweede gebod uit. Maar dan het jy nou een probleem, dan het jy net 9 gebooie. Nou eindelijk is dit makkelijk om op te los. Vat die 10de gebod en deel om in 2. Wat sê die 10de gebod? Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. En jy mag nie jou naaste se huis en sy besittings begeer nie. So deel hem in 2 en maak die 9de gebod, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, en maak die 10de gebod, jy mag nie jou naaste se goed begeer nie. Dan het ons weer 10 gebooie. Interessante saak wat ek net gauw wil aanraak. Het die kalender ooit verander? Want as die kalender verander het, dan het die Sabbat ook mos nou of die Sabbatdag dan ook mos nou verander. So het die kalender verander en die antwoord, weet jy wat, is ja, hy het verander. Kyk hier, Oktober 1582. Wat het hier gebeur? Donderdag die 4de Oktober, Vrydag die 15de Oktober. Hoe werk dit? Daar een fout. Nou die dag, by een van ons geleenthede, een jong seun, hy kom na die tyd en sê hom in, hy is reg. Kijk hier so, hy vat sy cellfoon en hy hardloop terug op die kalenders in sy cellfoon, hy sê, kijk hier, dood reg. Donderdag die 4de, Vrydag die 5de. Wat het gebeur? Wel, Paus Gregorius het die Juliaanse kalender verander na die Gregoriaanse kalender toe. Hy het 10 dae van die jaar in 1582 afgetrek. Die effect daarvan was dat die 5de Oktober eindelijk toe nou die 15de Oktober geword het. Nou weet jy wat? Die interessante, al 2 dae was Vrydag en die volgende dag was Saterdag. Dit beteken dat die Sabbat het nie verander nie. Wat die 6de Oktober moes gewees het, het eenvoudig die 16de Oktober geword. Die Sabbat het die Sabbat geblei. So selfs hierdie poging het nie die Sabbat vernietig nie. En dit staan eintlik ook in hulle encyclopedie, volume 3, bladsy 740. It is to be noted that in the Christian period, the order of the days of the week has never been interrupted. Thus when Gregory reformed the calendar, en dan noem hulle dit al. En dan sê hulle so in England in 1752. Ook in Engeland het hulle dieselfde ding gaan doen. Ek was nie daarvan bewus nie. Kom ons kyk daarna. Hier is daarin. September 1582.
van daar die jaar. Hier is die tweede, wat opgevolgd wordt door die 14e. Maar die cyclus van 7 dagen het niet veranderd. Nie. Die volgende dag was weer die volgende dag en die Sabbat het die Sabbat gebleven. Ook in Engeland. Nou, baie sterk saak om te bewijzen dat die dag van die week nooit veranderd het nie, is eigenlijk die feit dat christenen, joden en moslims verschillende kalenders gebruiken. Je weet het zeker. Maar allemaal stem saam oor die volgorde van die dag van die week. Gaan vraag vir enige moslim, wanneer is het vrijdag? Denk jy, hy sal vir jy kan sê, natuurlijk. Van die begin af, vir eeuw al, maak hulle seker wat er dag is vrijdag, want dit is die dag wat vir hulle heilig is. Gaan vraag vir enige jood, wanneer is die Sabbat? Denk jy sal vir hom kan sê, natuurlijk. Nog verder terug in die geschiedenis, van die begin af, het die jode die kalender vastgehou, zodat die Sabbat geblei het. Gaan vraag vir enige christen, wanneer is zondag? Sal jy kan sê, natuurlijk. Want hulle het ook die kalender gehou, zodat daar die zondag kan wees. Nou net om dit te bevestig, hier is die Amerikaanse Naval Observatory, die sterrenwacht van Amerika. En hierdie man, James Robinson, sê die volgende: there has been no change in our calendar in past centuries that has affected in any way the cycle of the week. So sê selfs die manne wat weet, die sterrenkundiges, bevestig dit. Hier is de Royal Observatory van Londen. En hier is die astronomer Royal J.W. Dyson. As far as I know, in the various changes of the calendar, there has been no change in the 7-day rota of the week. So dit bevestig vir ons dat die Sabbatdag nog nooit verander het nie. Nou, as dit dan nou so is, hier is een kalender hier in ons eie land, wat ek nogal graag ondersteun, want dit is die mond en voet skilders. En hier is hulle kalender vir 2011. Wat sien jy hierso? Wat is die eerste dag van die week? Sondag. Wat is die 7e dag van die week? Saterdag. Dis 2011. Die volgende jaar koop ek weer die kalender. Wat gebeur hier? Wat het gebeur? Wat is die eerste dag van die week? Maandag. Wat is die 7e dag van die week? Sondag. Hoe het dit gebeur? Hoe het die eerste dag skielik verander na die 7e dag toe? En dan kom beeld sy kalender uit, wat in miljoene Afrikaanse huise beland, en diezelfde ding wordt gedaan. Wat is die eerste dag van die week? Maandag. Wat is die 7e dag van die week? Zondag. So onder ons oe wordt die eerste dag van die week, die 7e dag van die week gemaakt, en ons hang hier die kalenders achter ons deure op, en ons en ons kinders wordt gewoon daaraan, dat die eerste dag van die week eindelijk die 7e dag is, en dat dit eindelijk die Sabbatdag is, terwijl die Bijbel niks daarvan sê. Jy sien, God het dit by die skepping ingestel, en hierdie profesie het hy gegee om 'n volk uit te roep aan die einde van die dag, wat gereed sal wees om Jesus te ontmoet wanneer hy op die wolke verskyn. En Openbaring 14:12 praat van hierdie volk. Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus Christus bewaar. Nou, dit is eintlik vanselfsprekend dat die wat die geloof in Jesus het, ook uit liefde vir hom sy gebooie sal bewaar. So, dit is nie 'n wettiese ding nie. Dit het niks met 'n wettiese iets te doen. Dit is 'n saak van gehoorsaamheid. God vra ons om te onthou as die Skepper God,
door sy heilige dag te onderhou, en ek bewys my loyaliteit aan hom, wanneer ek doen wat hy van my vra, en onbewustelik betoon ek loyaliteit aan menselike traditie, as ek die mensgemaakte Sabbat hou. Markus 7 vers 9, en hy sê vir hulle, julle verstaan dit goed, om die gebod van God op sy te sit, en so julle oorlewering te onderhou. Want dit is die liefde tot God, dat ons sy gebooie bewaar, en sy gebooie is nie swaar, nie, Johannes, 1 Johannes 5 vers 3. Nou wanneer is die Sabbat? Wanneer is die Sabbat? Van aand tot aand moet julle Sabbat hou, sê Leviticus 23, 32. Van aand tot aand. Met andere woorden, vrijdag aand, wanneer die son sak, begin die Sabbat. Hoekom van aand tot aand? Want dit is hoe die dag werk. Dit is hoe het van die skepping al werk. Dit was aand en het was morgen die eerste dag. Hierdie ding dat die dag begin 1 minuut oor 12, is nie bybels nie, was nog nooit bybels nie. Die dag het nog nooit 1 minuut oor 12 begin nie. Dis ook een Romeinse telling. En ek verbaas my altyd elke jaar wanneer het einde van die jaar is en allemaal wacht en allemaal wacht en allemaal wacht, terwyl ons lankal moes gaan slaap het, en ons wacht vir 1 minuut oor 12, en dan is het nieuwe jaar. En dan juig en klap allemaal hande. Die Bybel sê van aand tot aand, met andere woorde, vrydag aand, wanneer die son sak, begin die Sabbat, en hy loop deur tot saterdag aand, wanneer die son sak. Nou, ek wil nou vandag vir iets sê. Een wonderlike, onuitsprekelike seën word jou deel. Die dag as jy hier gehoorsaam. Hier is een seën wat die Here vir jou wil gee, wat jy miskien nog nie ontvang het nie, omdat jy dit nog nie in ontvangst geneem het. Ek nooi jou vandag om die Here te beproef. Ek daag jou eindelijk uit om die Here te toets. Hou vir een maand in jou leven, die Sabbat, soos wat die Here dit vir ons in sy woord gegee het. Vrijdag aand tot zaterdag aand. En kyk net wat die Here vir jou weggebaar het. My jong student in Potch kom na die tyd na my toe, hy sê vir my om in die daai aand toe jy dit daar op die verhoog gesê het, het ek vir myself gesê, die oomie is nie so lekker in sy kop nie. En ek het, maar ek het teruggegaan na my kamer toe by die koshuis, en ek het op my knieën gegaan en ek het vir die Here gesê, Here, ek gaan die uitdaging aanvaar, ek gaan vir 'n maand lang die Sabbat hou, soos wat u dit van my vra. En weet u, liewe vriende, die jong man kom staan so reg voor my, hy kyk my so in die gezicht en hy sê vir my om in nie, jy het geen idee wat jy daai aand op daai verhoog gesê het. Geen idee. Hoekom kan hy dit sê? Want dit is nie my Sabbat nie, dit is Godse Sabbat. Hy het hom gegee, hy het hom gegee om vir jou die rus en die kalmte en die vrede te bring, wat jy miskien nie voorheen geken het nie. Want jy sien, as een ander tekstvers ook in die Bybel, hulle het dag en nacht geen rus nie, hulle wat die dier in sy beeld aanbid. Wat is die beeld van die dier? Die teken van die dier, hy het het vir ons gesê. Die Bybel sê, hulle het dag en nacht geen rus nie, hoekom nie? Weet jy hoekom nie, want
daar die dag, zondag, wordt niet geheilig nie. Moet asseblief vir my sê dat zondag wordt in die land van ons geheilig nie. Want dan vat ek in ja, die malls toe, vat in naar die sportplekken toe, die vakantieplekken toe. En die gevolg is dat daar geen rus is nie. Ons te geslag geword wat ons boe oor al 7 dagen hardloop. En ons krijg geen rus nie. Dit terwijl die Heere gesê het, jou lichaam moet rus kry, jou geest moet rus kry. En te midden van die gejaag en die stress van die lewe, kom die Heere en hy nooi ons uit en hy vat 'n dag en hy sit die dag op sy en hy sê, kom weg van alles. Kom rus. Kom bring hierdie dag saam met my deur. Kom en kom aanbid my, kom gesels met my. Kom en maak tyd om jou Bybel beter te leer ken. Kom en kom saam met jou gesin. Gaan in die natuur in. Gaan kyk wat is daar in die natuur wat ek geskep het, wat ek vir jou gegee het. Kom nader aan jou vrou. Kom nader aan jou man. Bou aan jou huwelik. Bou aan jou gesin. Maak tyd vir jou kind. Jy het nie tyd in die week nie. Het jy geweet dat die gemiddelde tyd wat een vader kwaliteit tyd aan sy kind gemiddeld vandag gee, is 7 minute op 'n dag. En nou sê die Heer, hier is die Sabbat. Ek gooi 'n gordyn oor die vorige week, ek gooi 'n gordyn oor die volgende week. Niks van hierdie week wat voorbij is, moet nou hier inkom nie. Niks van die volgende week wat moet kom, moet hier inkom nie. Hier is 'n dag vir jou geliefdes, vir jou om te rus. Om jouself te verfris, om jou geest en jou lichaam reg te kry vir die week wat kom. Dit is 'n ongelooflike voorreg. En ek daag jy uit om die Heere te beproef. Hoor wat sê hy in Jesaja 58, vers 13. As jy jou voet terughou van die Sabbat, om nie jou sake op my heilige dag te doen. Jy weet wat jou sake is. Jy weet goed wat is jou sake. As jy die Sabbat 'n verlustiging noem en die heilige dag van die Heere hoog hou, as jy dit eer deur nie jou gewone gang te gaan, jy weet wat is jou gewone gang, niemand hoef dit vir jou te sê nie. Nie geleentheid vir jou sake te soek nie, jy weet precies wat is jou sake, of ydele taal spreek nie. Dan sal jy jou verlustig in die Heere, en ek sal jou laat ry oor die hoogtes van die aarde. Hier is die belofte. Wil jy ry oor die hoogtes van die aarde? My liewe vriend, vriendin, my liewe broer, my liewe suster. Wil jy ry oor die hoogtes van die aarde? Hier is die belofte van die Heere. Doen dit. En kyk wat met jou gebeur. Hoekom? Want die mond van die Heere het dit gespreek. Nie hierdie mond nie. Sy mond het dit gespreek. En daarom staan daar in Hebreërs 4 vers 9, daar bly dus 'n sabbatsrus oor vir die volk van God. Want wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy werke, soos God van syne. Laat ons dan beywer om in te gaan in die rus, sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid verval nie. Jesaja 66 vers 22, want soos die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ek gaan maak voor my aangesig sal bestaan, spreek die Heere, so sal julle nageslag en julle naam bestendig wees. Vers 23, en elke maand op die nuwe maan en elke week op die Sabbat sal alle vlees kom om te aanbid voor my aangesig. So wat sê die Bybel? Ons gaan 'n woonplek in die nuwe Jerusalem hê.
Ons gaan een woonplek op die nieuwe aarde hê. En elke week gaan Godse kinders optrek naar die nieuwe Jeruzalem om hom te gaan aanbid. Van Sabbat tot Sabbat. Nou my lieve broer en sister, as ons die Sabbat op die nieuwe aarde en in die nieuwe Jeruzalem gaan hou, hoekom begin ek dan nie maar sommer nou nie? Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie. Maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is. So vir Jesus gaan dit nie oor hulle wat sê dat hulle aan God behoort nie, maar oor hulle wat doen wat hy sê hulle moet doen. Wil jy nie maar vandag die besluit in jou leven neem om jou leven toe te wy aan die waarheid nie? Om die Bybelse waarheid te volg eerder as een mensgemaakte traditie. As jy my lief het, sê die Heere, as jy sê dat jy my lief het, bewaar dan my gebooie. Nou die algemene vraag is, wat van hulle wat die Sabbat nie geken of gehou het nie? Wat van hulle? Wat van my oupa, my oma, wat dierbare kinders van die Heere was? Wat van die voortrekkers? My broer en sister, die Heere gaan niemand oordeel oor lig wat hy nog nie ontvang het nie. As jy die geskiedenis volg, sal jy sien dat die Sabbat nog nie oop was nie. God het dan die tye van onkunde oorgesien en verkondig nou aan al die mense ooral dat hulle moet bekeer. So die tye van onkunde toe daar nie lig was nie, het God oorgesien en sal hy oorsien. Hy sal niemand oordeel oor lig wat hy nie gehad het nie, so hou op my kommer oor jou opa of jou oma. Maar die dag as die lig na jou toe kom, dan sê die Heere, nou moet jy jou bekeer. Iemand in Middelburg, terwijl ek daar is, kom na my toe. Hy sê vir my, ek moes nooit hier na toe gekom het nie. Ek moes nooit hier die uitnodiging aanvaar het nie. Ek sê vir hom, John, hoekom nie? Hy sê, want nou kan ek nie by die deur uitstap en maar aangaan met my lewe nie. Nou het ek die lig gekry en nou vra die Heere by my een antwoord. So ernstig is dit, my lieve broer en sister, dat ons ons oog moet oopmaak. In Amerika, toe die paus sê, Sondag moet nou geheilig word, want Sondag is nie meer heilige dag in Amerika nie. Toe spring hulle op aandag en hulle stig die Ten Commandments Day. Allemaal word ingeroep, alle christene, kerkes, synagoges, leiers, allemaal moet kom met hierdie national and global movement to restore the world, word of God to our nation. Die 10 gebooie moet weer in ere herstel word, in Amerika. En hier is die manne wat allemaal deel daarvan gehad het, bekende name, Pat Robinson, James Dobson, James Kennedy, Richard Roberts, groot name in Amerika. Die 10 gebooie moet weer in ere herstel word in Amerika, maar in die 10 gebooie staan daar, die Sondag moet geheilig word. In Europa het hulle die European Sunday Alliance het hulle gestig. Stop Sunday working. Met ander woorde, hier kom wette. German court enforces day of rest. European Sunday Alliance is a network of national Sunday alliances, trade unions, civil societies. Legal victory for the protection of a work-free Sunday.
So die wette is bezig om een plek te komen. The European Confederation of Independent Trade Unions, so al die vakbonden, het aangesluit bij hier die alliantie, om die zondag een wetgeving vast te pen. Wat eindelijk op je eind gaan betekenen dat hulle wat niet gaan gehoorzaam, nie moeilijkheid gaan krijgen. Is die paus zelf. Slow Sunday, the simple solution to global warming. Het een document van amper 200 bladzijden oor klimaatsverandering geschreven. En hij zei: using Sunday as a day of rest and renewal would be good for our personal health as well as the health of the planet. Daarom moet ons die zondag hou, om ons lichaam te laten rust en ook die aarde te laten rust. Keeping stores open on Sunday is not beneficial for society. No work Sundays. Not just for faithful. Met andere woorden, dus niet net voor die gelowiges wat hulle Sondag gaan vastben nie. Dus voor allemaal. Die hele wereld moet Sondag hou. Kan je glo dat in Amerika binnen in die Senaat een senator zal opstaan en sê, church attendance should be mandatory. Met andere woorden, zondag kerkgang moet verplichtend gemaakt worden door die wet. Een senator. The Lord's Day Alliance of the United States ran an article titled Sunday as a Mark of Christian Unity. Daar is hy. Hier is die merk, die nieuwe merk. In tegenstelling met Godse merk. Geen wonder, daar staan een tekstvers hier aan die einde van die Bijbel. In Openbaring 18. En na hierdie dinge het ek een engel sien neerdaal uit die hemel met groot mag en die aarde is verlicht door sy heerlijkheid. Nou in Openbaring 14 het ons die drie engele boodskap gehad. Die drie engelen wat die laatste waarschuwing hier op aarde uitgebring het en verkondig het en uitgebassuin het, die laatste uitnodiging van die Here aan sy kinders net voordat hy kom. Ons het daarna gekyk in die reeks. En nou is het alsof hier een vierde engel hier, dus alsof hier nog een ander engel hier aan die einde, net voor die einde van die tijd, net voor Jezus kom, is hier een vierde engel met een luide geroep. Met groot kracht en heerlijkheid. Groot macht en heerlijkheid. Wat sê hier die engel? Die laatste engel, wat sê hy? En hy het met groot stem krachtig uitgeroep en gesê, geval, geval uit die groot Babylon. Nou ons het reeds vastgesteld wie Babylon is. Geval, geval uit die groot Babylon. Hoekom? Omdat al die nasies gedrink het van die wijn, van die grimmigheid van haar hoererij. En ek het een ander stem uit die hemel hoor sê, gaan uit haar uit, my volk. Gaan uit haar uit, my volk, zodat jullie niet gemeenschap met haar sondes mag hê nie, en van haar plan ontvang. So, wat sê die Here? Hy sê, gaan uit haar uit, wie? My volk. Wie is sy volk? God sy volk. Met andere woorden, wat die Here sê is, hier aan die einde van die dag, net voor die wederkomst, gaan die grootste gedeelte van my volk, van my kinders, gaan waar wees? Hulle gaan in Babylon wees. En hulle gaan het nie eers weet nie. Hulle gaan nie eers bewus wees daarvan nie. Kom uit, hulle moet uit Babylon uitkom, hoekom moet hulle uitkom om gered te word? Nee, hy sê dan is my kinders. My kinders. Hoekom moet hulle uitkom? Sodat julle nie gemeenskap met haar sondes mag hê nie en van haar pla ontvang nie. Wanneer die pla begin val, gaan die pla
op Babylon val. En als jij nog in Babylon is, dan gaan die pla op jou ook val. Kom uit haar uit, my volk. Mag die Heere ons help. En mag die Heere baie nabij aan u wees. Terwijl u hier die lezing, sy inhoud, biddend, in die binnenkamer, met die Bijbel in jou hand, gaan oordink. En daar is een tekstvers in die Bijbel wat sê, jy sal een stem achter jou oor hoor, wat vir jou sal sê, dis die pad, wandel daarop. Hemelse Vader, dankie dat u woord weer so helder, so duidelijk, vir ons die lig op hierdie uiters belangrike saak gegee het. Stuur dan nou u gees, Here, om verder te verlig en verder te praat. Stuur, Here, u waarheid na elke hart wat op hierdie oomblik hierdie boodskap hoor. Ons vra dit in Jesus' naam. Amen.